Johannes Kana se oom. Johannes Kana. Ja, vertel wanneer was jou neefie, né? Hy my ek is sy oom, ja. Ja. Hy is laas Woensdag of Dinsdag is hy ingeneem vir ondervraging. En hulle het hom nou as sê vandag het hulle hom skuldig bevind. Ek kan nie verstaan nie, want soos ek verstaan, binne 48 uur moet jy mos skuldig bevind word. Nou hoekom maar so lank? En daar's 'n vraag wat agter my staan wat ek wil weet. Wat soek die kind en in die hospitaal die naweek? Wat het gemaak dat hy daar beland? Dis iets wat ek baie graag wil weet. Maar jy sê hy was bevriend. Hy was bevriend met Anemia. Hulle twee het mekaar geken. Het hulle net saam gedrink of wat? Ek weet self nie, maar soos ek weet, weet ek hulle was baie, ja, hulle was vriende. Okay. En wat soort mens was Johannes? Wat soort mens is hy? Maar nee, soos ek sê, hy's 'n baie saggeaarde ouetjie. Hy's, hoe kan man sê, hy was nog nooit weldadig nie. En hoe 'n sportman. Hy wat se familie ons het kom. Sport was ons is altyd ons lewe gewees. En hy is 'n toppresteerder in die sport. Definitief, want hy was Engeland toe voordat hy hiernatoe kom het in sy matriekjaar. Het ons hom Engeland toe gestuur vir hom om cricket te gaan speel daar. Hy het teruggekom en hy bevind hom hier in Breda. Vir wie het hy gespeel? Hy het vir die skool self gespeel, vir die A-span van die skool. Wat is